Nou goed, dit is dinsdag, wat beteken dit is natuurlik 'n fiksyte dag en ons word bietjie gesond en kry bietjie oefening in en Pascale sluit volgende aan om ons 'n paar tips weer eens te gee. Hallo. Hallo. Waarmee begin ons vandag? Okay, so ons gaan bietjie arms doen vandag. Ek hou dit lekker kort. Ek hou nie van arms oefen nie, maar ek weet dit is belangrik. So, myn is altyd kort en kragtig. Okay, goed. Okay. So, die eerste oefening, jy kan speel, dit is blikkies, waterbottels of wat ook al jy by die huis het, as jy gewigte het. Ja. Jy gaan net ombuig en 'n bend over row doen. Is wat? 'n bend over row. Okay, goed. So dit werk jou rugspiere hier. Wo! Jy sien, jy sien net wat die spier dit werk nie. Okay, dan moet ek net daar begin. Okay, so. Okay. Ek buig, moet my knie gebuig wees? Dit kan so klein bietjie, net nie te veel nie en net af, reguit arms en op. Okay. Okay, goed. En okay, so hier kan jy ook doen so swaar soos wat jy wil, soos jy sê. So as jy weet jy wel gewig by die huis het, jy het gebruik, as jy nie het nie, dan gebruik jy blikkie en die blikkie kan so swaar wees soos wat jy wil hê dit moet wees. Hoe baie van hulle doen ons? Jy gaan so 15 van hulle doen, want dit is 'n ligte ene. As dit bietjie swaarder is, kan jy bietjie minder reps doen, so 10 of 5 as jy baie swaar wil gaan. Ah, so okay, so hoe swaarder dit is, hoe minder reps. Yes. Hoe ligter dit is, hoe meer reps. Okay, so 15 van hulle. Yes. Okay, goed. Okay. Get it. Volgende ene, gaan jy weer jou blikkies gebruik of jou waterbottels? Ja. Of soos wat Jacques in die vorige video gesê het, kan jy sak gebruik met gewigte binne-in of waterbottels. Ja. En jy gaan 'n lateral raise doen, so net daar. Okay. Okay. En dit werk jy nie hoor as nie hoor as skouers gaan net tot daar. Jy wil nie tot daar gaan nie, want dan is dit tel dit nie as 'n regte rep nie. Okay, so goed. So as ek nou my appel by die huis het en ek het 'n sak, dan kan ek letterlik daar dis tot daar. Perfek, né? Yes. Ook 15 van hulle. Yes. Okay, 15, 15. Ja. Okay. Dan die volgende ene kan jy ek gebruik nou 'n bal, maar as jy 'n sak of iets weer by die huis het, jy gaan hom van die vloer af optel en bo oor jou kop. Soos hou. Okay, yes. Goed. So van daar af en op en op. Ah, okay. So in 'n mooi squat position op, op en op. Ek wil net sê, so dit help seker ook nie as ek nou afbuk om hierdie sak te kry. Kom ons sê dis 'n massak. Dit help ook nie gaan daar nee. Jy doen nie, maar dan gaan ek net my rug seer yes. maak. Jy moet so, in 'n mooi ordentlike squat position op, yes. Op. Perfek. En jy gaan ook weer 15 van hulle doen en jy gaan so tussen 4 tot 5 rondes van elkeen doen. 4 tot 5 rondes. So ek kan al drie hierdie saam doen. So ek kan begin by die eerste wat jy vir ons wys het. Yes. Natuurlik. En dit is nou die bent over row. Bent over row dingetjie. En dan kan ek, wat noem jy hierdie? Lateral raises. Lateral raises doen en dan nou hierdie. En ek kan so 15, 15, 15 dan doen ek dit 4 of 5 keer. Almal het tyd vir arm oefeninge. Nou ja.